Goeiemôre en welkom by ons weeklikse markoorsig aangebied deur Treasury One se weeklikse lewe. Hierdie week het ek 'n nuwe kollega vir my wat ons saam inbring, is Andrei Botha. Andrei, daar's 'n paar ding wat ons al aanraak hierdie week, bietjie data lig uit die internasionale front uit, maar op almal se lippe sal nou seker wees wat met die Amerikaanse verkiesing wees. So Andrei, Amerikaanse verkiesing, hoe lyk die dinge van daai front af? Ja, dis die rede hoekom is Andrei ook ingebring het ons vinnige bespreking daaroor het. As ek na die peilings kyk, dan lyk dit vir my al hoe meer asof Donald Trump dalk die nuwe president in Amerika kan wees. Hy is so 'n bietjie voor en dit gaan eintlik meer oor die deelstate wat dan nou die electoral college is wat ter sprake is waar hy 'n bietjie 'n voorloper is teenoor Kamala Harris. Die grootste impak sien ek in die buitelandse beleid, in die handelsooreenkomste en tussen aanhalingstekens handelsoorloë en dan uit die aard van die saak die impak daarvan op die dollar. Andrei, wat dink jy kan ons verwag? Beide jy en Wiegard kan ons verwag uit terme van 'n impak op buitelandse beleid en dan veral in die gebiede waar daar oorloë is, hoe dit dalk kan uitspeel op wat met die dollar gebeur. OK, ek sal sommer eers gaan. Vir my is dit as ons nou kyk na die Amerikaanse verkiesing en al die goeters, eerstens kom ons kyk net na wat gebeur direk na die verkiesing. Is dit waar Donald Trump dadelik as hy nou hy verloor, gaan dit maklik wees om oor te gee na Kamala toe. Wat is die dinamiek daar, so as ek so kan sê, is gaan dit 'n situasie wees waar almal onseker is en dit sluit aan by wat by die res van die beleide wat daarna gebeur. Ek dink na die verkiesing gaan daar 'n tyd wees van onsekerheid selfs met die handelsbeleid en al daai onsekerhede dink ek gaan inskakel op 'n sterker dollar, want soos ons al weet, as dinge onseker is in die wêreld, hardloop mense na die dollar toe. Ek dink nog steeds dit is waartoe ons op pad is, want jy's omdat daar in die korttermyn baie onsekerhede is van presies wat is die handelsbeleid wat gebeur, gaan daai tariewe ingestel word teen China, is 'n ander moontlike spillover effek as ek Engels kan gebruik op dit, en ek dink daai oorloop van dinge gaan baie onsekerheid in die mark hê en ek dink ons kan dalk 'n sterker dollar sien. Wat dink jy? En ja, so daar's klomp dinge wat kan plaasvind. Ek dink langer termyn, ek gaan 'n bietjie langer termyn, almal praat oor korter termyn oor dollar sterkte wat ek meer saamstem, maar ek dink langer termyn maak dit nie eintlik saak vir Amerikaanse vir Amerikaners wie gaan wen nie, of Donald Trump of Kamala Harris is, al twee gaan aanhou om fiskaal nie prudent te wees nie. So dan gaan sê is groot begrotingstekorte hardloop en dit gaan langer termyn sleg wees vir die dollar. So ek stem 100% saam met Andrei Botha wat sê kort termyn onsekerheid hardloop na dollar toe. Ek dink medium na langer termyn gaan ons steeds op die fiskale kant 'n probleem wees, want al altyd gaan aanhou spandeer. Dalk op verskillende plekke, Donald Trump soos Andrei gesê het gaan op tariewe wees, Kamala Harris gaan meer op sosiale spandering wees, maar gaan definitief druk op die dollar in die langer om die langer termyn is. Ek weet nie of julle enigiets wil byvoeg rondom dit nie. Ja, ek luister na julle twee en die grootste probleem vir my lê eintlik in die kort termyn en die impak daarvan op die kort termyn. Langer termyn dink ek as ek na 'n klompie goed kyk en ek kyk na BRICS en ek kyk na die verwagting dat BRICS 'n groter wordende eenheid kan word, daar's weer gesprekke rondom hoe doen ons betalings tussen die BRICS lande? Dis die korttermyn impak van verandering in buitelandse beleid en die korttermyn impak veral van ooreenkomste wat in gedrang kan kom met China. Ons weet uit vorige ervaring van Donald Trump en China dat die twee nie eintlik vreeslik nag langs dieselfde vuur sit nie. En wat dan die impak daarvan kan wees op die ontleikende markte. Die grootste ding lê vir my, soos wat Andrei gesê het, in die onsekerheid. En die onsekerheid bly die dollar die safe haven currency. En dink ek kan dit 'n impak hê op die waarde van die dollar dat jy 'n vlug van kapitaal het tydelik uit ontleikende markte na die Amerikas toe.
wat vir ons bietjie negatief kan wees, veral in Suid-Afrika as deel van ontleikende markte, maar langer termyn gaan ek met Wiegard saamstem dat die impak op die dollar nie baie positief lyk nie, want fiskaal bly hulle in die moeilikheid, sal dit druk op hulle begrotings plaas en sal hulle tekorte net groter word. Ek weet nie of enige een van julle iets daarby wil voeg. Nee, ek is gemakkelijk met dit, maar André, gaan, as jy iets wil bijvoeg, sê ge wat wil ons bijvoeg. Ek denk ons, ons moet net kyk die dynamika tussen wat in die Amerikaanse ekonomie gebeur in terme van waar hulle nou nog een klein bietjie groei wys en hulle kan sê, hulle arbeidsmark is nie sonder drukkie, wat die effect gaan wees as oorskuif na, ek weet die verkiesing is, is front en center op die stadium, maar wat is oorskuif na wat in Europa gebeur ook op die stadium. Europa is nog nie veel wat gebeur en ek dink dit gaan ook leid tot een dollarsterkte in die korttermyn, wat ook die rand onder druk kan sit. Soos André gesê het, van die kapitaal wat vlug na die dollar toe, ek dink die feit dat Europa ook nie Europa onder druk is, gaan ons nie in die korttermyn baie help. André, hoe denk jy speel dit uit met die volgende monetaire beleidskomitee vergadering van die Federale Reserve Raad tydens hulle vergadering wat nou plaasvind in die begin van November? Hierdie syfers wat jy nou van gepraat het, inflasie en dies meer en 'n vlug van kapitaal, wat denk jy kan die impak uit die Federale Reserve Raad wees? Ek denk, soos ons al vir die afgelope rukkie gesê het, die feit dat ons in die begin van die jare waar hulle gepraat het van 7 snye soos ons aangaan, ek dink daai is nou bietjie afgekoel. Ek dink die Europese Unie, hulle is bietjie meer in die moeilikheid. Ek dink Jerome Powell gaan dalk bietjie meer konservatief wees as wat hy was, as wat ons gedink het, en ek dink hulle die odds is nou dalk op 2 snye vir in die nabye toekoms. En ek dink die Europese Unie gaan dalk bietjie meer moet sny het om hulle ekonomie aan die gang te kry. So ek dink dit is mens kyk na dit in terme van waar die ekonomie is in die wêreld, is die dollar of Amerika by die stadium nie op die slegste plek in die wêreld nie. So net maar hulle nou minder gaan sny. Ekskuus Richard. Sê wat jy wou sê? Nee, gaan eers aan. Ek wil net gaan eers aan. Ek wil nou net sê as ons verwag dat die Federale Reserve Raad 'n bietjie meer konservatief kan wees, tesame met onsekerheid en 'n vlug van kapitaal, kan dit die dollar op die korttermyn baie beslis bevoordeel. En dan gaan ons nou moet kyk oor wat ons verwag uit Suid-Afrika en ons inflasiekoerse en ons monetaire beleidskomitee en wat die impak daarvan op die rand kan wees dan nou in die korttermyn. Ja, dis nou juist waar ons van gesels is. In die korttermyn is vandag, verwag ons nou hierdie week Woensdag ons inflasiesyfer wat ons weer verwag om bietjie laer uit te kom. Meneer Botha, wat is die groot dinge wat aanleiding gee tot inflasie wat moontlik tot onder 4% kan dip in Suid-Afrika hierdie week? Ek dink die een van die groot redes kom hieraan onder 4% kan wees of die inflasie hierder net my stand te maak is dat ons gesien die rand nie so swak kan ek sê perform het in die afgelope 2 maande nie. Ek dink dit beteken ook dat die inflasie bietjie laer kan wees, selfs met oliepryse wat redelik baie, ek weet in die afgelope paar weke het opgegaan, maar op 'n stadium het gelyk of onder die $70 per vatjie wil gaan. So ek dink omdat olie een van ons groot invoerprodukte is, en dat die rand ook bietjie sterker is, beteken dat inflasie bietjie laer kan wees en dit ek meen daai siklus herhaal homself net so verder in die ekonomie, die golfie of die naskokke van 'n laer oliepryse en 'n laer rand word verder gevoel in die ekonomie en ek dink dit dryf inflasie bietjie laer. OK, Richard, as ons nou 'n inflasiekoers van onder die 4% gaan kry en hy kom uit en dit gaan nou uitkom en ons monetaire beleidskomitee vergadering is eers heelwat later in November. Wat dink jy meneer Kanyago? Laasweek het hy so 'n uitspraak laat val dat die inflasiekoers vir ons nou eintlik wys dat ons werklik nou na ons monetaire beleid kan kyk. Ek het so half iets gelees daar tussen in die lyne
dat ons dalk 'n verrassing kan hê tydens ons volgende monetêre beleidskomitee vergadering. Wat dink jy is die kanse dat ons verras gaan word? Wat verras met geen sny? Nee. Die verrassing vir my is nie met geen sny nie, nee. Die verrassing is dat hy dalk vir ons nou moet 100% verras. Wat is punte kan gee? Wat dink jy? Ja, so die is nou ons nou geboord onder die midpunt van 4.5% te wees wat hulle slegs 'n onoffisiële teken is. Ek dink meneer Kanyago sal graag inflasie nog laer wil sien. Tussen die lyne sal hulle graag die inflasie teken van 3 tot 6% se band wil aanpas na 'n laer vlak toe, nader aan die 3%. Dis onoffisieel. Of hulle daar gaan uitkom op 'n permanente basis is verder om te sien. Ek dink die Reservebank hou daarvan om konservatief te wees en ja, dit sal seker 50-50 wees en ek dink dit gaan met die 5 lede waar is 'n 3-2 stemming wees oor of dit 25 of 50 basispunte sal wees. Ek hou daarvan om te leen dat ons slegs by 25 basispunte sal bly omdat hulle konservatief is en omdat hulle nou die geleentheid het om inflasie vir 'n langer periode onder die midpunt teken kan hou. Die vraag is wat sal dit doen vir die rand as ons net die 25 basispunte sny sien in Amerika, sny ook 25 basispunte. Want die rentekoers diferensiaal is reeds oop op die stadium. So wat verwag ons van die rand Andreys verder dan as na die inflasie uitgekom het. Okay, so ek gaan nou sommer net vinnig vir julle sê wat ek dink en dan kan julle vir my sê as julle met my verskil. As Donald Trump wen en ons is reg met 'n spike in die waarde van die dollar, met ander woorde die dollar word sterker vanweë die onsekerheid oor hoe dinge kan uitspeel in die handel en in die oorloë, is daar 'n moontlikheid dat die rand aan die 18 kan raak en ons monetêre beleidskomitee vergadering is eers na die verkiesingsuitslae. En dan gaan meneer Kanyago net 25 basispunte sny om die rand dan eintlik nie te in 'n swak posisie plaas nie en nie nog aan monetêre beleid ernstig torring wat dit kan benadeel nie. As Kamala Harris wen, die dollar verloor nie, word nie baie sterker nie en die rand hang nog steeds hier by die 17.50, 17.60 vlak rond, dan dink ek verlaag hy rentekoerse met 50 basispunte om die ekonomie inspuiting te gee en bly die rand baie gemaklik in sy 17 tot 18 band. Dis my mening. Wat dink julle? Ek is heel gemaklik daarmee as ek sê die rand vir my is tussen 17 en 18 is die band waarin hy verhandel vir die volgende 6 tot 9 maande is die gevoel ons kan moontlike uitbreking beide kante te hê, maar dit sal van 'n korte duur wees. Ek dink die rand is gemaklik in die band waar ons op die oomblik verhandel. Andre, ek sien jy skud jou kop. Ja, ek stem saam met jou. Ek dink jy stem saam met my. So sê net hoe die rand van ons verkiesing af sterker geword het. En nou voel dit asof dit half dus wie gaan sê hy is gelukkig op hierdie vlakke. Ek dink ja, ons kan hier en daar 'n knee jerk sien veral met die verkiesing wat in pad is, maar ek dink die band wat ons reg verhandel, die 17-18 band is op hierdie stadium redelik die ware refleksie van waar die rand moet wees. So ja, ek dink ek stem saam met jou. Ja, ek wil vir al die luisteraars daar buite sê dankie dat jy ingeskakel het vandag se video. Ons sal volgende week weer bietjie meer in diepte gesels oor wat verwag van die Amerikaanse verkiesing soos ons nader kom aan hom. So kyk uit vir dit en ons sal definitief meer insig te gee oor die Amerikaanse verkiesing. Geniet die week. Totsiens. Dankie.